Goeiedag homelow ons het gister gesels oor die krag van God en veral die krag van sy woorde. Vandag wil ek met julle praat oor die krag van die Here in ons, sy woorde in ons. Ons het gelees daar in Genesis 1:3 en die aarde was woestyn leeg en duisternis was op die wêreld vloed en die gees van God het gesweef op die waters en God het gesê laat daar lig wees en dit was so. God het gesê, die woordjie gesê was amar in Hebreë, wat dui op iemand wat uitdrukking gee aan iets wat in sy gedagtes is, 'n begripsuitdrukking. Laat daar lig wees was dit die Here se hart gewees en het uitdrukking daarin gegee in sy woorde. Skeppingskrag begin dus by die saamwerk van 'n hartsbegeerte in die eerste plek wat jou gedagtes vul en omdat dit die hartsbegeerte is in jou gedagtes vul, daarom spreek jy dit uit. En God het gesê, laat daar lig wees en daar was lig. Nou die beginpunt, die alfa van alles in ons lewe begin by die hart. Daarom leer die woord van die Here ons ernstig in Spreuke 4 vers 23, bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. Vang jou hart dui dus daarop dat die mens twee bronne van voeding vir sy gees het, naamlik eerstens dit wat lewe gee Johanna 6 vers 63 Die woorde wat ek tot julle spreek is gees en is lewe. Zahu soos wat ons gister gesien het, né? En dan tweedens, dit wat dood spreek, Matteus 15 vers 19. Want uit die hart kom daar slegte gedagtes. Kan jy sien die hart gedagte konnotasie? Moord, eegbreek, hoerery, diewery, valse getuienis, lastertaal. Dit is hierdie dinge wat die mens onrein maak. Dan waarom is ons dan kragteloos? Watter krag werk binne in ons? Ons is kragteloos as gevolg van dit waarmee ons ons harte vul. En dan uitsluitlik dit wat ons aanspreek as gevolg daarvan, hè? Matteus 15 vers 18, maar die dinge wat uit die mond uitgaan, kom uit die hart en dit is die wat die mens onrein maak. Die hart voed die brein met dit waarmee ons dit vul en die brein bedink dit en hy aktiveer die tong en die tong spreek dan lewe of dood. Woorde is die maatstaf wat aandui wat in die mens se hart is aangaan en wat hy bedink. Ons lees dit Jakobus 3 vers 6. Die tong is 'n vuur, die wêreld van ongeregtigheid. Net so 'n plek neem die tong onder ons lede in. Dit besmet die hele liggaam en steek die hele lewensloop. Kyk mooi, die lewensloop aan die brand en word uit die hel aangesteek spreuke 18 vers 21 Dood en lewe is in die mag van die tong. Kan jy sien dit waarmee ons ons harte vul, né? En elkeen wat dit graag gebruik sal die vrug daarvan eet. God het gesê en dit was so. En dit is ook in ons lewens presies dieselfde. Ons moet slegs een keuse maak vandag. Waarmee gaan ek my hart vol. 'n nuwe begin in my lewe dui op dit waarmee ek my hart voed. Maak jy maak jy jy maak enige ander wilsbesluit en jy verander nie jou hart nie. Matteus 12 want uit die oorvloed van die hart praat die mond en dit wat jy sê is die oorspronge van die lewe. Te maklik kom ons tot die slotsom dat krag en mag lê by die regering en die opstande, die ekonomie die roof van liefstal en al hierdie dinge wat ons elke dag beleef, né? Dit beheer ons verwagting, dit wat ons dink en dit wat ons dan uiteindelik ook sê. Waar mag en krag lê in die Here se woorde? 1 Johannes 4:1. Geliefdes, glo nie elke gees nie, maar stel die geeste op die proef of hulle uit God is, want baie valse profete het in die wêreld uitgegaan. Julle is uit God my kinders sê in vers 4 en het hulle oorwin omdat hy wat in julle is in julle hart is sy woorde groter is as hy wat in die wêreld is daarom die woord kom by hy sê vir ons oefen jou hart by die waarheid van die woord psalm 119 vers 11 Ek het u woord in my hart gebere dat ek teen u nie sal sondig. Dit met ander woorde alles wat ek spreek en alles wat ek bedink en alles wat in my hart is wat nie binne die raamwerk van die Here se wil is nie, is sonde. Spreuke 5:5 Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Oefen jou denke met die waarheid van die woord Romeine 8 vers 6 wat wat die vlees bedink is dood maar wat die gees bedink is lewe en vrede Markus 8 vers 33 Die Here praat hier met Petrus en hy sê gaan weg agter my Satan. Hoekom? Want jy bedink nie die dinge van God nie, maar die van die mense. Kan jy sien hoe uiterslik belangrik dit is dat ons ons harte moet vul by die wil van die Here met sy woord, die ding wat ons bedink moet ons in lyn bring met sy woord. Anders sê die Here ook, gaan weg agter my Satan wat jy bedink dit die dinge van God nie, maar die dinge van mense. Die hart En die denke van ons as mens moet in harmonie wees. Hy is in harmonie as ons dit vul met die woord van die Here en dan kan ons spreekwoorde strome van lewende water. As die woord en ons hart en ons gedagtes in lyn is, dan sê die woord: "Saal jy vir hierdie berg sê: "Gaan weg hiervan en daar na toe," en hy sal weggaan. Sou kragtige lewe lê in hierdie balans. Ons harte wat ons vol met die woord, ons denke wat ons vol met die woord, alles wat waar is, alles wat lieflik is en vanuit daardie bron spreek ons dan lewe van krag, strome van lewende water sal uit julle binneste vloei. Daarom, waarom is ons kragteloos? Bring jou hart in lyn met die woord van God. Bring jou gedagtes in lyn met die woord van die Here en bring jou woorde en lên met wat hy sê jy moet spreek. Dankie Here vir die kragtige woorde wat ons kan spreek vanuit u hart, vanuit u woord o Heer, die kragtige denke waarna ons kan dink o Heer, alles wat waar is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is en dan dit te spreek met kragtige lewendmakende woorde. Ek eer dit daarvoor in Jesus naam. Amen.